Julle moet nou begin afsluit. En jy, kom onmiddellik hierna saam met my na die hoofse kantoor, toe is dit duidelik. Ja, mevrou. Dis my nie, juffrou. Hier is my hol. En jy kom saam. Orde, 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 matriculante, orde. Ek kan nie vir julle sê, wat wonderlike vooruitsig dit is, dat julle twee klont koppe binne enkele dae nie meer in hierdie skool gaan wees nie. Meneer gaan ons mis. Ek weet, ek gaan vir meneer mis. Grap gaat dat tot die einde toe, ne? 5, 6 jaar gelede sou geen leerling dit waag om so arrogant met my te wees nie. Maar julle doen dit, want wat gaan met julle gebeur? Niks, absoluut niks. Dit is onmoontlik om dissipline in 'n hoërskool te handhaaf sonder 'n rotting. Want al hoe twee ongepoetste wetters soos julle leer, is wanneer julle dit voel, wanneer julle harte brand. Wanneer jylle pink, pysie boude, pimpel en pers gemoer is, so dat jylle nie sonder polsende pijn kan sit, poep ons kyk nie. Maar nee, ek mag niks aan jylle doen nie, want jylle het mos mensenrechte. Al wat ek eintlik kan doen, is om met jylle mooi te praat, om jylle te probeer oortuig, om jylle self beter te gedra. Hoe the fuck doen die mens dit? Te moer met mensenrechte. Te moer met die minister van onderwijs. Te moer met die hele fucking regering. Fok die ANC, fok die vlag, fok sokker. En fok jylle twee, fok of uit my kantoor uit, nou, uit, uit, uit,